Kom ek mos nou per ongeluk op hierdie uitstekende grappie af. Die vrou sê haar vriendinnetjie daar oor kan die straat staan eendag buite rond en ewe skielik kom hier 'n verkoopsmannetjie by haar aan en die ou sê vir haar: "Mevrou, hierdie stofsuier wat ek hier het, is die beste in die hele wêreld. Daar staan nie beter op die mark as hierdie stofsuier nie. Net 5 minute, dan sal ek dit aan jou bewys." En die tannetjie kyk hom so, sê: "Hoorie boetie, ek stel nie belang in jou stofsuier nie. Ag, wat wil ek met jou stofsuier maak?" Hy sê: "Maar mevrou, net 5 minute. Ek beloof jou, as jy my net 5 minute gee, sal ek vir jou wys hierdie stofsuier is die beste op die mark. Daar is nie tans iets beters nie." Sy sê: "Okay boetie, het 5 minute." En die mannetjie is daar in by die huis, jy weet, en hy uit die stofsuiertjie daar uit en hy die pypies en alles nou uit en hy sit alles daar neer. En die volgende oomblik verdwyn hy weer en hy kom weer terug met net so arms vol hondemis. Beesmis. En hy gooi die beesmis alles op die mat uit en hy sê vir die tannie: "Mevrou, as hierdie stofsuier nie binne 5 minute al hierdie beesmis opsuig nie, dan eet ek al hierdie mis net hier op." En ewe skielik sien hy die vrou verdwyn in die kombuis en sy kom weer terug. En sy het net so 'n groot pot suiker en sy vat die suiker en sy gooi alles oor die mis. Sy sê: "Boetie, jy moet maar begin eet, want load shedding het nou net begin."